Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek kyk na 'n familie en alkohol is verseker hulle baas. Almal kuier, almal drink, ooms, tannies, die hele familie. Dan is pappa is ook nog betrokke met alkohol, maar armoede is baie baie duidelik te sien. Jy sien, want as geld inkom, die eerste ding wat gekoop word is alkohol, en alkohol is al wat belangrik is. En nou trek dit hierdeur na die kinders toe en almal kry swaar. En nou is daar 'n ou gesegde wat sê, jy's 'n produk van jou omgewing. Dis eintlik 'n storie. Met die genade van die koning van konings draai jy uit hierdie omstandighede uit. Met die koning kan jy optel dat jy nie net 'n produk is van dit wat jou pad langs gekom het nie, maar jy tel op. En as ek nou kyk na die kinders en wat nou al vandag gevorder het in die jare, dan het hulle uitgestyg. Dan was hulle nie 'n produk van hulle omgewing nie. Dan het hulle finansiëel vir hulle self baie goed gedoen. Dan is hulle sakemense wat heeltemal en geheel en al suksesvol is in die besigheidswêreld. So moenie dit vat en sê ek is 'n produk van my omgewing nie. Ek word in 'n arm huis groot en ek is beskore om arm te wees. My ouers kuier hard en ek gaan maar presies dieselfde doen nie. Draai om. Draai om, moenie 'n produk wees nie. Jesus sal jou krag en genade gee sodat jy 'n wenner kan wees. Tel jou kop op. Jy is nie 'n produk van jou omgewing nie, maar jy's 'n wenner in die oë van die lewende koning. Herlewingsgroete.